Goeiemôre, weer eens hier uit die kantoor uit. Wil ek heel eers baie dankie sê vir ons mammas en vir al die graad 7 dogters met ons suksesvolle dames tee verlede Saterdag. Dit was 'n groot sukses en soos ek reeds gesê het, is ons eerste vervilming van ons revue geneem. En dames en here, u moet hier oophou. Dit is baie mooi. Dan wil ek baie geluk sê aan ons kore, ons junior en senior koor, gister se applous optrede en verlede week se kollig. Dit het baie goed gegaan. Ons het twee goue sertifikate gekry. Oefening wat welverdien gebruik is. En dan wil ek graag net vir Juffrou Marzaan baie geluk wens wat eerskomende Saterdag die 25ste trou. Mag sy 'n wonderlike dag beleef en net goed gaan en 'n geseënde huwelik vir haar. Dames en here, aan die Bethlehem kinders is huidiglik in Bethlehem. Ek het met hulle gepraat, dit gaan goed. Ek het nog geen uitslae nie, maar ek weet dit sal goed gaan. En dan, dames en here, ons instappie, ons mini science lab was 'n reuse sukses. Vulkane, brandvlamme, die kinders het dit baie geniet. Ons het bietjie die akademie prakties vir hulle verduidelik. En dan laastens, dames en here, nasionale braaidag. Ek wens vir julle almal 'n lekker, geseënde vakansiedag môre toe. Mag dit rustig wees, geniet die gesinstyd en lekker braai. Gelukkige braaidag, meneer, en moet dit nie eet nie, want dit is bliks. En as meneer dit nie soek nie, gee dit vir meneer Strike. En hy het definitief nie vir ons gesê om dit te sê nie. Sê vir meneer Stryker, ek gaan dit verseker self gebruik. Dankie, hoor. Geniet dit. Na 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 na, harde kole brand. Manne, dis 'n voorreg.